Okay. Sê gou vir my, wie was laas week hier gewees? Want ek was hier. Okay. Waar het die tannie, waar het die tannie gepraat? Oor die Bybel, oor die al dit moet in die Ou en die Nuwe Testament en die profete. Ja, en die vorige ene en die tou. Ja. Maar anders is dit nie. Begin en die einde. Want mense gebruik skrif, maar dit moet in die Nuwe en die Ou Testament en die profete. Die konteks. Anders is dit nie. Okay, ja. En as ons in die tou staan, dan is ons binne God en God is binne ons. Dit is binne. Hy het nie 'n begin nie en ook nie 'n einde. God het nie 'n begin of 'n einde nie. So eintlik het tannie hier ons prepare al vanaand, maar laasweek se les was ons wat is God se plan in die eindtyd vir ons? Ja. Dit was ons die les se naam. So wat dink julle is God se plan vir ons in die eindtyd? Om hemel toe te gaan, obviously. Maak nie saak of dit die einde of die begin is nie, dis jou saamloop met hom. Hy het ons geskep om te wandel, 'n verhouding met hom te hê. I think that's why you've got that answer. Yes, want onthou nou net, baie mense wil sê in die eindtyd is daar nou 'n ander plan met jou lewe, maar dis nie die waarheid nie. God se plan is nog altyd net om verhouding met ons te hê, né? Met ons te wandel en dat ons Die in plan hom is en hy dieselfde, ons. maak nie saak in watter seisoen van jou lewe is. Okay, is julle reg met daai? Ja. Okay. So vanaand se is om Lia en ander se vrae te antwoord, want ek dink die ander het ook gevra, waar kom God vandaan? So julle moet julle breek. Ek hoop julle het nie baie hard gewerk by die skool nie, want ons het al julle breaks nodig vanaand. Ek het Ek het eksamen geskryf. Ja, ek het ja. Okay. Okay. So as dit lyk of julle nie mooi luister of verstaan nie, gaan ons hom volgende week herhaal. Julle het julle twee keer hoor. Okay. Kom ons luister mooi, dat ons volgende keer alle vrae kan Okay, so wat dink julle as ek nou vir julle moet vra, waar kom God vandaan? Wat sal jy sê? Ek weet nie. Daar is nie 'n antwoord. Die lig. Hæ? Uit die lig. Die hemel. In die hemel, ja. Nee, maar hy het die hemel gemaak. So Hy is die hoe kan lig, van hy is die die hel? lig. Okay. Ek dink nie. God kom uit niks Okay. uit nie. So kan ek 'n ander vraag vra? Hy was daar. Okay, luister gou 'n bietjie. Om te vra waar kom God vandaan, laat ons eintlik aan die verkeerde God dink. Want God van die Bybel word nie geaffekteer deur tyd of spasie of materiaal nie. So ons dink maar sê, wat is tyd? Tyd is tyd. Tyd is gister, Asseblief nou. vandag, Môre. môre, 'n uur terug, 2 minute vanaf, 5 minute terug, Time, space en ja. 1000 jaar vanaf, 6000 jaar terug toe die skepping gemaak is, 2000 jaar terug toe Jesus gebore is. So tyd 2 sekondes vanaf. Ek verstaan buite Okay. tyd. Het julle tyd? Ja. Okay. 1 sekonde. Wat is spasie? Matter. Space. Time, space en matter. Waar sit julle hier? Soos ruimte. Spasie, is ruimte. Okay, wat is binne ons kar ons ry? Ruimte. Spasie. Spasie. Wat is dit as ons oor die pad stap? Waar stap ons oor die pad? Spasie. Spasie. Wat kom Okay. ons elke dag? Wat is tussen die bome? As ons tussen die bome deurloop, waar loop ons deur? Die spasie tussen die bome. Waarmee sukkel kinders as hulle leerprobleme het? Spasie. Spasie. Hulle het geen idee hoeveel spasie tussen hom en die volgende ou of hom en die boek is nie, so hulle sukkel. Wanneer ons visual therapy doen, praat ons oor waar in spasie kyk jy? Kan jy voel hoe kyk jy van hier tot daar? So spasie Dis 'n belangrike. is 'n baie belangrike ding. Ja. Okay? En die derde ding is materiaal. Matter in Engels. Wat is materiaal? Daai materie. Materie. Hierdie materiaal. Die materiaal. Enigiets wat ons kan vat. Die kar se wiele wat van rubber is, die rims. Ek is materiaal. Die plastiek van die speaker, die Ja, jy klippe, is. die grond, Alles wat jy kan vat. ys. So alles waaraan ons kan fisies vat so. Water. Maak nie saak waarvan dit gemaak is nie, van hout, ys, plastiek, metaal, rubber, enigiets. Nee, Lus Materiaal. Nee. Time, space. Okay. So het julle dit. Ja. So kom ons gaan gou weer na die vraag. God van die Bybel word nie geaffekteer. Dit beïnvloed hom glad nie deur tyd, spasie en materiaal nie. En julle het wat daai drie goed is, né? So kom ons kyk hoe sê ek so. As hy deur tyd, spasie of materiaal geaffekteer word, is hy nie God nie. Dink julle 'n Boeddha beeld word geaffekteer deur dit? Nee. Ja. Ja. Want waarvan is Boeddha gemaak? Is van materiaal. Hy is van klei gemaak, man. En hy is in 'n tyd gemaak. Daar was 'n sekere ou wat hy gaan so lyk. So was 'n tyd gewees waarin hy begin het. Né? En hy En hy pas in 'n spasie in wanneer hulle hom gebou het. Okay? So hy word geaffekteer deur al drie daai goed. Okay. So die God wat ons aanbid, word nie deur een van daai goed geaffekteer nie. Ja. Okay, maar nou die ander belangrike ding is dat hulle, ek het nou gesê hulle drie kan nie afsonderlik bestaan nie. Nou so jy kan nie net spasie kry maar nie die ander nie. Né? So hulle moet gelyktydig daar wees. So as daar materiaal is, as ons 'n speaker het, maar ons het nie spasie nie, waar gaan ons hom inpas? Nergens. Jy kan. As ons 'n siel het, maar daar is nie spasie nie, waar gaan dit bly? Nee, in sy kop. Okay, dit gaan baie lonely raak op binne. Okay. As ons 'n kar het, maar ons het nie spasie buite nie, waar gaan ons hom ry? Jy gaan. Okay, so materiaal kan nie bestaan sonder spasie nie, want dit moet binne 'n spasie neergesit word of gebruik word. Is jy reg? Okay? As daar materiaal en spasie is sonder tyd, wanneer het ons hom dan gebou? As daar nie tyd is nie. Wat sê jy? As daar materiaal is en die spasie, maar daar's nie tyd nie. Wanneer is hy gebou? Wanneer is hy dan nou gebou? Is hy 'n jaar terug gebou? 5 maande terug gebou? Is die kar hoe oud? Wanneer is hy gemaak? 'n Jaar terug? 'n Maand terug? Dalk het Jesus. As ons 'n koek bak en hy het dis materiaal wat binne 'n spasie staan bo op die kas. Wanneer ons hom gemaak is hy nie tyd het nie. As ons hom 'n uur terug kom gebak het nie, want ons het tyd nie. Sien julle hoe dit nie afsonderlik kan bestaan nie? So jy kan nie materiaal binne 'n spasie kry as daar nie tyd by is nie. So as van die tyd was nie, het ons nie 1 2 3 4 5 getel nie. Presies dit. Iets wat oor jou is. Ek weet. Maar ons moet nog uitsit. Wat as alle ander gode kan jy ook weet wanneer hulle gemaak is en wanneer hulle is. Maar God het daar is daar net tyd waar hy Ja. gemaak is. Presies Hy waar staan ons gaan. buite Ja. tyd. So hierso die volgende ding. Mamma, Ja. as God buite tyd is, Ja. weet hy presies wat by jou mond gaan uitkom met jou. Ja, Maar voor jy dit sê, ja, ons is skrik voor, moenie by ons buite nie. Jy breek op. Jy weet as Jy kan in die grond bly as jy gaan gou en jy maak jouself toe. Maar dan vat jy nog spasie. Dis nog steeds 'n spasie binne die grond, materiaal is die grond en ons het tyd jy het op daai tyd. En as jy spasie, so lank as jy was. spasie is, kan jy nie gou. En dan is ook nog steeds spasie want daar's molekules en dan tussen daai molekules is daar so steeds. Klein spasietjie. Okay. Dis hoekom jy So jy kan nie spasie tyd en materiaal apart hê nie. Hulle moet altyd tegelyk gebeur. Dit is net onmoontlik. Hulle kan nie apart wees nie. Julle het dit en julle verstaan daai nou. Okay. Die Bybel antwoord hierdie vraag in die eerste 10 woorde van die begin van die Bybel. Wil iemand, ja, wil iemand vir ons Genesis lees? 1 vers 1. Mamma, Ja, Een vers. Genesis 1 vers 1, eerste bladsy. Oh, ek het die mekaar heel voor, heel voor, heel voor. Heel voor. Ons is daar. waar is my oupa? Dis so. Yes, dis- Voor. Ja, dit is wel baie stiptig. Daar. Okay, lees net vers 1, 1 vers 1. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Stop. Kyk. In die begin, wat is begin? Tyd. Tyd. Né? So hulle sê in die begin, dis die tyd. Het God die hemel geskep. Wat is die hemel? Spasie. Spasie. Spasie en die Aarde. wat is die aarde? Materie. Materiaal. Ah. Hoe amazing is dit? Okay. Interessant. En waar het bestaan God? Heilige Gees, Jesus, God die Vader, God die Heilige Gees en God die Seun. So is die drie enige God. En hy het al drie hierdie goed in drie goed geskep. Can you imagine? So kom ons kyk gou. So elke ek weet. So is die drie goed van tyd. So Jesus dink ek is die materiaal. God Dis goeie ding. Wat is die drie goed van tyd? Gister, Verlede, vandag, hede en toekoms. Gister, vandag, môre. Mooi. Wat is die drie goed van spasie? Future, past en present. 'n Blokkie. Lente. Lengte, Maar breedte, maar Breedte. hoogte. Ek dink ja, hoogte, En diepte. kom ons so hê. Né? En die hoogte. OK, lengte, breedte, hoogte. OK, so dis spasie, se drie goed. En wat is materiaal se drie goed? is dit nie sap? Water, vas stof. Solied. Ja. Dis 'n vaste stof wat in 'n vloeistof verander. En vloeistof wat Vloeistof. ja. Vloeistof. En ons al ek het nou nog aangesit. Jy weet hoe lyk die stoom wat die uitkom, né? Ja. Stoom, gas. So materiaal kan of in 'n vaste stof wees, hy's hard, of in 'n vloeistof of in 'n gas. Ja. So die gas wat uit die kar se exhaust uitkom, wat is dit? Materiaal. Materiaal. Okay, het jy nog? Is dit amazing nie? So God het hierdie drie goed geskep, hulle is die drie enige God en hy het elke ding drie van hulle geskep, soos wat hy is. Okay? Het jy nog? Dis baie goed om te sê, né? Wat is 'n boek? Materiaal. Nee, Ja. wat is 'n materiaal? Maar dit was ja. Nee. Okay? En dis nou buite die punt. Die God wat dit geskep het, moet buite dit wees. Okay? As hy beperk word deur tyd, is hy nie God nie. Okay? Wie dink julle daai rekenaar gemaak wat daar staan? God. Ja, want hy het die mense geskep wat slim genoeg was en wat die goed uit die grond het gehaal, die goed van om hier. Bly God binne daai rekenaar, hy druk die knop so goed sodat dit maar werk. Nee. Nee, waar's God by die rekenaar? Buite die rekenaar. Nee. Okay? So net so is God nie binne in die skepping nie, né? Binne in hierdie nie, hy's buite dit. Maar hy's bo dit, onder dit, deur dit, in dit, langs dit, oral dit. Maar hy is nie binne in dit waar hy operate nie. Verstaan julle dit? Alomteenwoordig. Alomteenwoordig. Lia, maak toe die boek en luister wat ek sê. Okay. So, God wat die heelal geskep het, is buite die heelal. Dit wil sê buite tyd, buite spasie en buite die materiaal, alhoewel hy dit geskep het. Okay? Hy is bo, onder dit, agter dit, tussen dit, oral. So word glad nie geaffekteer deur dit nie. So dit bepaal nie wie hy is nie. Okay? Die vraag waar kom God vandaan is vir God wat ons kan uitdink en wat beperk is vir net sekere goed. Dink jy God kan ons beperk? Dink jy God kan net sekere siektes gesond maak? Nee. Dink jy God kan net sekere probleme oplos? Nee. Dink jy God kan net sekere hartseer oplos? Okay, so God word nie beperk deur hierdie goeders nie. Né? Het julle dit? Okay? So hy is nie 'n boksie vir net dit of net dat nie. Hy het nie 'n boksie. Hy is so groot. Ons sit hom in 'n boks. Ons dink, ek weet nie of God my gaan kan help met hierdie nie. Dis nie God wat in die boks is nie. Ons sit in die boks daar. Okay. Die God wat ons aanbid, word nie bepaal deur tyd, spasie en materiaal nie. As God in my brein kan inpas en ek kan hom verstaan, wil ek hom nie aanbid nie. Want al die ander gode kan ons uitdink en hulle hier inpas en verstaan. En By die ander skep. mense. En ons kan hulle self skep. So al die ander gode op aarde is deur mense geskep. Dis mens. Is mens gemaak. Deur 'n spesifieke tyd, spesifieke materiaal, spesifieke spasie. God was van altyd af daar. Okay. Is jy okay? Okay. So ons nou Genesis 1 vers 1 gelees. Wil iemand vir ons Johannes 1 vers 1 lees? Nee, dankie. Huh? En vir wat? Okay, wat jy gaan lees hierso? Sion, soek jy so dan 1 Timoteus 1? Een wat? Timoteus 1, hy is al heel agter dat jy nie wel. Sissie, soek jy mamma Jesaja 40 vers 28? Lea, nee, Psalm 145. Ek is ook nice. Johannes 1, so Johannes is in die Nuwe Testament. Een vers. Het jy nie die Bybel gebring nie, Een Jay? vers, mama. Mama, een vers. Wat soek jy? Wat moet jy soek? Hierso, daar is laat net. Hierso. Wat ek jou Dis sê, een of twee? Psalm 145. Timoteus 1. Ja, 1 Timoteus Jesaja 40 28. Ja. Okay. Is dit 1 Timoteus 1? 1 Timoteus 1 17, ja. Okay. Dit is soms lees, né, mens moet lees. Hy lees, jy reg. Luister maar gou, luister gou wat hy lees. In die begin was die woord daar, die woord was by God en die woord was self God. Wat nog af by vers 5? Hy was reeds in die begin by God. Alles het daarom hom tot stand gekom. Ja, nie en 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom. Stop. Okay, hoor wat sê hulle. Ek weet Alles het deur hom ontstaan en nie 'n enkele ding bestaan sonder hom nie. So wie Wie al hierdie goed geskep? God. Okay, gaan aan. Wat buite tyd en alles staan. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig van die mense. Die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdof nie. Okay, so wat is God nog? Ewig. Lig. Lewe en lig. Hy was binne die lig, was binne die mens wat ons lewe gegee het, en die lig was binne die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Okay, lees my net vers 9 nog by. Net vers. Net vers 9. Daarom die ware lig van wat elke mens verlig, was aan die wêreld het deur hom tot stand gekom. Okay, so die ware lig wat elke mens lewe gee, né? Het in die wêreld sê dit ons het ons lewe tot stand. So God is die lig wat vir ons lewe gee, né? Okay, so ons gaan nou 'n ligdemonstrasie doen. Wie het 1 Korintiërs 1:17? Kyk, Abraham. Dis baie mooi. Aan die koning van die eeue, die Onverderflike en onsigbare en naamlose God, en toe die eer en die heerlikheid en aan die koning van die eeue, onverderflike. Okay, 1 Korintiërs 1:17, net een bietjie so. Ja. Kyk, lees Aan probeer. die koning van die eeue, die onverderflike, onsigbare, Alleenwyse. alleenwyse God kom toe die eer en die heerlikheid tot in die alle ewigheid. Okay, so die koning van alle eeue tot in alle ewigheid. So hy kom van altyd af nog, alle eeue. Weet julle hoe lank is eeue? Kan ek dit tel? Okay. So, weet jy Jesaja 40 vers 28? Kyk, goeie. 28. Weet jy dan nie, het jy nog nie gehoor nie? Die Here is die ewige God, skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie, hy raak nie afgemat nie. Sy insig is ondeurgrondbaar. Amen. Ja, is nie daar. Okay, so hy word nie moeg nie. Lees nog weer. Hy word nie moeg nie, hy raak nie afgemat nie. Sy insig is ondeurgrondbaar. Okay, so ons sien dat God forever is, hy raak nie moeg nie. Ek onthou toe Sion hulle klein is, ons bid dat ons deur die nag beskerm. Toe vra Sion of Lea van een aand, maar gaan God nie slaap nie? Nee, jy weet ons groot mense weet dit, maar hulle het nie geweet hoe dit was nie. So slaap hy nooit nie. Nee, raak hy nie moeg nie. Nee, God raak nooit moeg nie. Hy is altyd wakker, hy is altyd by ons. Gaan hy wakker? Is dit nie? Nee, hy is vlees, hy is nie vlees nie. Kyk, Psalm 145 vers 13, ja? Ooh, hoor hoe klop my knie. Jy lees. Hæ? Dit is my Vers 13. Okay, luister gou, hier is in Engels. Your rule is eternal and you are king forever. The Lord is faithful to his promises and is merciful in all his acts. Your rule is eternal and you are king forever. Hy rule forever. Queen Elizabeth, het sy forever gerule? Nee. King Charles het forever rule? Nee. William Law? Nee. Ons pa wat die koning is? Ja. Okay, so die kry hom so wat denk. Okay. Ander koninkryke gaan verby, maar hy never Ewig. Kyk, Psalm 102 vers 28. Laat die Doen dit aan. Sien hom ja. Okay, kom. Kyk, 102 vers 28. Ons man. Maar u bly dieselfde en u jare het geen einde nie. U bly dieselfde. Die jare het geen einde nie. Okay. Leon, waar's enetjie? Psalm 90 vers 2. You created the years of God the world into being. You were eternal God and will be God forever. Voor God enigiets gemaak het, was hy al reeds vir ewig die Here gewees. Okay. So, die laaste demonstrasie wat ek jou wys. Daar staan 'n sleutel en jy. Wat beteken dit? Kom kyk gou in die gang. persone. Kyk gou hierso, ek gaan vir julle wys. Kyk die kamera hierso, kan jy dit sien? Ja. Ek dink so. Yes, ek kan. Yes. Kyk, voor jy die demonstrasie doen, sien jy dit? Yes. Okay. So lig, né? Ek kan nou nie vir jou weer die prentjie van liggie. Lig beweeg teen 300 000 kilometer per uur. 'n Sekonde. 'n Sekonde. Sorry, sekonde. Okay, sê gou vir my, ek dink aan vinnig karry. Hoe vinnig ry jy as jy in Kaap toe ry? 160. 40. Wat sê die bordjie wat moet ons ry? 100. 120 km 'n uur. So as daar 'n uur verby gaan, 60 minute, ry ons net 120 km ver, né? Het jy die prentjie in jou kop? Hierdie ou sê 300 000 kilometer Per in sekonde. 1 sekonde. 1 300 000 kilometer. Kan jy dit in jou kop sien? Dis massive vinnig, okay? Dis lig, dis hoe vinnig lig gaan. En die Okay? aarde is So jy dink jy paar 160 km/h is vinnig? Dis soos 'n slag. Kyk, hier is vinnig. Nou kyk, weet jy nou hoe groot is die aarde? As jy hom omvat, as jy 'n maatband vat, jy weet die aarde op sy prentjie. 40.045. 40 000 km. En hoe vinnig gaan lig? 300 000 km in 1 sekonde. Dit beteken ek kan So dit beteken dit vat hom minder as 1 sekonde vir lig om een keer om die aarde te gaan. Minder as 1 sekonde, soos millisekondes. Millisekondes. Ja. Kan jou brein dit uitdink? Soos dit. Kan ons net dink hoe vinnig dit is? Hæ? Ja. Okay. En wie is lig? Hy het ons gelees van lig. Wie is lig? God is lig. So net soos ons amper glad nie hierdie kan uitdink, glad nie dit kan uitdink hoe vinnig dit is nie, kan ons ook nie vir God daarin pas nie, want hy is lig, né? En julle ken daai ou met die hare, oom Einstein, né? Hy is ons vrou gewees. En hierdie was ons sy equation wat hy uitgedink het. So daai ding staan vir energie. Alles wat ons het is energie. Jy kan nie energie vernietig nie. Hierdie teël sit energie in en dan vibrate alles vibrate so waar ons gaan. Alles. Ja. Die teel lyk of dit dood is. Het klein molekules op mekaar soos energie wat so vibrate. Ja, hy vibrate. Jy kan nie energie vernietig nie, jy kan dit nie maak nie, dit is net daar. Want jy as jy Alles so van stil is, energie, jy vibrate. alles het energie. Luister gou, en is deur die skepping gemaak het God gesê laat daar. Né? So energie kan van een vorm na 'n ander vorm toe gaan, van die ys na die water na die stoom, dit kan hulle vorm verander, maar dit kan nie verlore gaan nie. As die water nie uitmors gaan dit in die grond in en dit gaan nie verlore nie. As die son dit optrek, gaan dit op in die wolk in, reën en weer, maar dit gaan nie verlore nie. Kyk, hy skuif. Ja, Maar dit dit is verlore gaan. recycle nie. Ja, okay, so energie kan nie Soos selfs vernietig die nie. water wat ek in die drein afgooi. Ja, in die drein af spoel hy eers uit, trek die son op, in die wolke reën hy eers af weer. Okay? So energie kan fisies nie geskep word nie, want net God het dit klaar geskep daai tyd van die begin. Dit kan nie vernietig word nie, dit kan net van een vorm na 'n ander toe gaan. So julle verstaan wat is energie, né? Yes. Net soos as jy maar 'n energie gee, dan kom dit weer aan. Net so. Okay. Dit ook, ja. So hy sê energie is gelyk aan massa. Wat is massa? Materiaal. Okay. Ja, hoe swaar is 'n materiaal? Alles wat ons mos kan, ons materiaal het ons gewig. Okay, sit stil ja. En spoed van lig, maal die spoed van lig. Okay? Energy equals So energie bestaan nog van altyd af. Jy kan dit nie vernietig nie of skep nie. Dit kan net van vorm verander en dit is God. Uit sy energie het hy alles geskep. Kyk, so ek wil julle nou 'n demonstrasie gee. Ons gaan nou kyk, sien hoe gaan ons time. As ons hier staan en ons sit die flits aan. Hoe lank vat dit vandat ek die flits aansit vir die beam om tot daar te kom? Dink jy ons kan dit meet? Ons kyk. Draai daai hele tafeltjie net so dat die kamera hierdie kant wys. Ek was versigtig. Ag, so 'n bietjie nader, so uit. Yes, It's raining cats. Nee, so nee. O, okay, liggaam, liggaam. Kom manne van die Kyk. kar nie uitstaan. Sion, is jy reg? Nee. Okay, so ons gaan nou meet hoe vinnig is dit as ek die knoppie druk vir die lig of van hier tot daar te gaan. Nee, Is jy reg? Ready, set, go. Kan nie so vinnig hê. Ah, gaan ons wedry. Ready, set, go. Kan nie. Okay, so kan ons dit meet? Hoe vinnig Wag, het Nee. Hoekom nie? Want dit loop 300 000 km per So selfs sekonde. die lig wat jy aansit. Ja. Ja, 300 000 km per sekonde. meter. Dis al minder as 1 300 000. sekonde vir dit om die aarde een keer te gaan. 300 000 Kilometer Kilometer per sekonde. Ja. So hierdie ding gaan net soos So selfs die flitslig, die sonlig, die lig wat uit ons uitskyn, God se lig, enige lig, die ligskakelaars gaan so vinnig. Dis die spoed van lig. En dit is hoekom jy mense kry wat sondig is, wat nie vir God ken nie. En die oomblik as hulle hom leer ken, nê, nee, dan verlig dit in hulle. Ja. Daai donkerte wat in hulle is, gaan weg. Dis hoekom hy sê jy's 'n Hulle haat en kwaad en onvergeefsgesindheid, alles gaan weg. Die oomblik as hulle God leer ken. Wie het hy het gelees in Johannes dat die lig binne die mens kom woon en dit het die lewe gebring. En dit die duisternis verdwyn. Okay. So, sê gou vir die tannie, verstaan julle waar God vandaan kom? Ja. van lig. Moet ons hierdie les volgende week oordoen? Ja. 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 Ja, maar dit is baie. Ja. Letterlik. Okay, so ons gaan volgende week oordoen. Yay. Okay, is die ander by, ons doen ons weer. Ons doen hom twee keer koppe. Hier is belangrik. Okay. Maar wat van die ander hulle moet jy kyk? Nee, hulle moet my video gaan kyk. Okay, stop die video. Ja.